In hierdie Fisika online werkswinkel van Olympus gaan ons deur elke onderwerp werk. Ons gaan basiese beginsels bemeester. Ons gaan jou leer om jou vraestel mooi te kan lees en verstaan en ook reg te beantwoord. Ons weet jy sukkel met onderwerpe soos arbeid en energie wat moeilik is. Ons gaan jou leer om die regte formules te kies. Ons gaan bietjie kyk na Doppler-effek, Newton se wette, lekker moeilike elektrostatika, sommetjies uitwerk en selfs die laaste werk van wisselstroom en fotoelektriese effek gaan ons vir jou interessant maak. As jy klaar is met hierdie werkswinkel, gaan jy ontspan as jy gaan sit om jou vraestel te skryf. Jy kan dit nie mis nie. Onthou, sodra jy ingeteken het, sal jy op ons platform hope vraestelle met memorandums kry, aflaaibare leermateriaal, uitgewerkte teorielesse, as ook opnames oor al die onderwerpe waar jy hulle skryf. Al die online sessies word opgeneem en ons gaan dit vir julle beskikbaar stel na afhandeling van die werkswinkel.